Ek self en Koos Moorcroft het 'n hele klompie toere in die buiteland gedoen, selfdryftoere, 4x4 as jy wil, in Suidelike Afrika. Maar hierdie keer gaan ons binneland toe. Ons gaan in Suid-Afrika. En ons het gekies vir die Oos-Kaap omdat so baie mense nog nie daar was nie. Ek kan onthou 'n tyd wat ek en Olga, jy weet, die hooglande van Skotland verken het en hoe besonder dit was. Die berge, die groen gras, die water. En dis die Oos-Kaap. Dis presies dit. Inteendeel, dis beter. So ons gaan met 'n klomp karre en mense gaan ons hierdie passe ry. Ons gaan langs die kuslyn afkom. Ons gaan by Kaap Inn die hotel 'n aand of twee slaap. Daar kuier ons saam met 'n ou spesmagte operateur kollega Dan van Sail. Jy kan net dink hoe lekker dit gaan wees of interessant. Maar verder is dit 'n ekspedisie. Dis 'n ekspedisie van ontdek, nuwe vriende, nuwe wêrelde. Ons gaan tyd spandeer aan interessante dinge, of dit nou te doen het met navigasie of met sommer net oorlewing in die algemeen of sommer net lewenssin en betekenis. Diep gesprekke, lekker gesprekke en ons hoop baie pret. So as jy hierdie toer saam met ons wil maak, vra maar net en ons stuur vir jou al die inligting wat jy nodig het. Dit gaan gebeur in November 2025, min of meer, jy weet, 7 tot 21 November. So 'n lekker tyd van die jaar, miskien die beste tyd van die jaar, om 'n baie lekker toer mee te maak saam met 'n klomp goeie mense. Jy is welkom om by ons aan te sluit.